Verbruikersgedrag verwys na die studie van hoe individue, groepe of organisasies besluite neem rakende die aankoop, gebruik en beskikking van goedere, dienste en ervarings. Begrip van verbruikersgedrag help besighede om hul bemarkingsstrategieë aan te pas om aan die behoeftes en voorkeure van hul teikengehoor te voldoen. Verbruikersgedrag omvat die sielkundige, sosiale en emosionele faktore wat verbruikers se aankoopbesluite beïnvloed. Dit ondersoek wat, hoekom, wanneer, waar en hoe verbruikers koop, sowel as hul tevredenheid en lojaliteit na aankoop. Belangrike aspekte van verbruikersgedrag, behoeftes en motiverings, verken die interne dryfvere, soos fisiologiese behoeftes, emosionele begeertes en doelwitte wat aankoopbesluite beïnvloed. Besluitnemingsproses behels die stappe wat verbruikers neem, insluitend probleemherkenning, inligtingsoektog, evaluering van alternatiewe, aankoopbesluitneming en evaluering na aankoop. Kulturele en sosiale invloede oorweeg hoe faktore soos kultuur, familie, portiergroepe en maatskaplike norme verbruikerskeuses vorm. Sielkundige faktore ondersoek individuele eienskappe soos persoonlikheid, persepsie, houdings en leer wat besluitneming beïnvloed. Ekonomiese faktore sluit inkomste, koopkrag en prysgevoeligheid in wat beïnvloed wat verbruikers kan bekostig en bereid is om te koop. Belangrikheid van die verstaan van verbruikersgedrag help besighede om produkte en dienste te ontwerp wat effektief aan verbruikersbehoeftes voldoen. Maak die skep van geteikende bemarkingsveldtogte moontlik wat by spesifieke kliëntsegmente aanklank vind. Verskaf insigte in verbruikersneigings en voorkeure wat maatskappye help om by veranderende markte aan te pas. Verbeter kliëntetevredenheid en lojaliteit deur aanbiedinge met verbruikersverwagtinge in lyn te bring. Verbruikersgedrag verwys na die studie van hoe individue, groepe of organisasies besluite neem rakende die aankoop, gebruik en beskikking van goedere, dienste en ervarings. Begrip van verbruikersgedrag help besighede om hul bemarkingsstrategieë aan te pas om aan die behoeftes en voorkeure van hul teikengehoor te voldoen.